Die tema van vanoggend se woord is kingdom living. Ek neem dit na Matteus 13 vers 19 toe. As iemand die woord van die koninkryk hoor en nie verstaan nie, so Jesus sê nie dis die woord van redding nie. Hy sê nie dis die woord van genesing nie. Hy sê nie dis 'n woord oor die hemel of oor die hel nie. Hy sê as iemand die woord van die koninkryk hoor en dit nie verstaan nie, dit is die kern, dit is die belangrikste, kom die bose en roof wat in sy hart gesaai is. Dit is hy by wie langs die pad gesaai is. Dit is die woord van die koninkryk, my boetie en sissie, die boodskap van die koninkryk wat gesaai word, wat vir die duivel benoud maak. Dit is een boodskap wat hy van ons al wil weghou. Die boodskap is 'n bedreiging vir hom. Ons is erfgename van Vader, ons is sy familie, ons is kinders van die koninkryk. Ons is God se afgevaardigde, ons is sy autoriteit op hierdie aarde. Die autoriteit wat Adam verloor het, het Jesus kom terugkry en hy dit aan herstel en aan ons gegee. Everything in the visible and the invisible realm is subject to us through Jesus Christ living in us. Satan knows that we have been made higher than he, but he will still war against us by deception, by lies, and by bluffing. His tactics are to prevent us from knowing who we are and our authority as believers. His tactics are to keep us away from the keys of the kingdom of heaven that has been given to us. Satan has no power over a Christian except that which we consciously or unconsciously allow him in our lives. Matteus 16:18 sê, sal ek my gemeente bou? Sal ek my gemeente bou en die poorte van die doderyk sal dit nie oorweldig nie. Die poorte van 'n stad in die Bybelse tyd was die plek waar die leiers van die stad en die wetgeleerdes gesit het en waar regters hulle uitsprake gelewer het. So wanneer Jesus verwys na die poorte van die doderyk, verwys hy na demoniese magte wat planne beraam teen die koninkryk van God, wat nie sal slaag nie. The spirit-filled believer, the church this morning, the spirit-filled believer are the ambassadors of the kingdom of God on earth. Ek wil dit herhaal. The spirit-filled believer in the church this morning is the ambassador of the kingdom of God on earth today. An ambassador knows his country's rules. An ambassador knows his country's rules. It is a bold and it is a powerful conquering church that represents the government of God upon the earth this morning. Ek wil neem na Daniel 7 vers 27. Daniel 7:27. And the kingdom and rulership and the greatness of the kingdom under all the heavens shall be given to the people of the saints of the Most High. Praat hy met ons volgend? Yes. Whose kingdom is an everlasting kingdom, and all kingdoms shall serve and obey him. Ons word die liggaam van Jesus genoem vandag hier op aarde. Elke persoon in die liggaam van Christus is een met Jesus
En ons is een met mekaar. Ons is een liggaam. Ons is Jesus se liggaam. Dit is die inwonende Heilige Gees wat ons aan mekaar en aan Jesus verbind. Die inwonende Heilige Gees is die voorvereiste om deel te kan wees van die liggaam van Jesus. When you become born again, you are sealed by the Holy Spirit as property of Jesus. Romeine 8 vers 9, die agterste gedeelte. But if anyone has not the Spirit of Christ, he is none of his. Ek wil net bevestig, as jy kan sê, Jesus Christus is die Heer, en het hom aangeneem, en hy het die lewe vir hom gegee, woon die Heilige Gees in u, is u eiendom, is u in die liggaam, is u deel van die Koninkryk. Jesus het die nuwe verbod ingestel. Jeremia 31:31 sê, kyk, daar kom daar, spreek die Here, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda 'n nuwe verbond sal sluit. The new covenant is introduced by Jesus. Matthew 14:24. And he said to them, this is my blood of the new covenant which is poured out for many. Hebreërs 8:13. As hy sê 'n nuwe verbond, het hy die eerste oud gemaak. En wat oud word en verouder is naby die verdwyning. So die nuwe gebod is die grondwet. Dit is die standaard in die koninkryk lewe. In hierdie nuwe gebod, lief vir God en lief vir mense, is daar vier aspekte wat ek aan u wil voorhou. Die eerste is een van vernuwing. Jeremia 31:33 sê, but this shall be the covenant that I will cut with the house of Israel. After those days, says Jehovah, I will put my law in their inward parts and write it in their hearts, and I will be their God, and they shall be my people. So nie meer sal die wet of wetboeke of verkliptablette oor ons wees nie, maar in die hart geskryf. In die hart geskryf. Die wet sal nie meer van buite af afgedwing word nie. Die wet sal borrel binne in ons. Hy gee my wet in die binneste en hy skryf dit op die hart toe neer. Die tweede aspek is restaurasie. Ek sal vir hulle God wees. Ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. Hoe wonderlik is dit, die beeld wat Vader het van die wat voor lê, waar sy kinders sy volk gaan wees en ons sal hom eer en herken as ons God. Die derde aspek is die persoonlike leiding deur die Heilige Gees. Jeremia 31:34 sê, en hulle sal nie meer elkeen sy naaste en elkeen sy broer leer en sê nie, ken die Here, want hulle sal my almal ken. Hulle sal my almal ken, klein en groot onder hulle, spreek die Here. Die Heilige Gees sal self die leermeester wees, want ek sal hulle ongeregtighede vergewe en aan hulle sonde nie meer dink nie. Onthou, as die bose jou wil aankla oor ding wat gister gebeur het, sê vir Jeremia 31:34 sê, hy sal nie meer aan my oortredinge dink nie. Ek het vergifnis ontvang daarvoor. Hulle sal my almal ken, sê die Here. Elke een van ons in 'n persoonlike verhouding met Vader. Hoe wonderlik is dit. Ietsie wat Vader begeer en ietsie wat ons begeer. 'N verhouding met ons Vader. Die vierde aspek, natuurlik ten volle geregverdig. Ek sal hulle ongeregtighede vergewe en aan hulle sonde nie meer dink nie. This new covenant was introduced through the blood of Jesus. The old covenant was the covenant given by Moses. The new covenant makes it possible for the child of God this morning to live in a manner that is consistent with the character of God. The old covenant was laws enforced onto people. The new covenant is different. It is something that works from inside of us. Lief vir God en lief vir mense. Dit borrel van binne af.
Niemand forceer jou om lief te wees vir God nie. Niemand forceer jou om lief te wees vir die mens nie. Want het lewe hier in jou. Jy voel jammer vir die sondaar. Onder die nuwe gebod plaas die Here 'n begeerte in ons. Lief vir God, lief vir die mense. Wat 'n wonderlike gebod om onder te lewe. Wie sou eerder gedwing wil wees om die Here te dien? Of wie sou eerder uit vryheid net so kan dien in geloof soos ons vanoggend gedoen het? Niemand het ons gedwing om vanoggend hier te wees nie. Dis die liefde, dis die Heilige Gees wat ons gedryf het vanoggend om hier te wees, om ons harte op te steek, om sy naam groot te maak. Dis die werking van die Heilige Gees in ons wat dit veroorsaak vanoggend. Hy voed en hy sorg vir sy liggaam. Koninkryk lewe, my boetie en sussie, is die lewe onder die beheer van die Heilige Gees. Lukas 17:21 sê, neither shall they say, lo here or lo there, for behold, the kingdom of God is within you. It's within you. Johannes 16:13, maar wanneer hy gekom het, die gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Hy lei ons dag vir dag in die waarheid. Dis hoekom, as iemand vir jou 'n storie vertel, weet jy dadelik, die Heilige Gees help jou om te onderskei. Hierdie ou trek wol oor my oë. Die rooi ligte gaan aan. Dis die Heilige Gees wat ons lei dag vir dag. Hy is in die, hy lei ons in die hele waarheid. Want hy sal uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek nie. Toekomstige dinge ook aan julle verkondig. Die Heilige Gees sal ons nooit domineer of rond beveel nie. Die Heilige Gees se karakter of natuur is gelykvormig aan Jesus se. Die Heilige Gees is deel van die drie eenheid. Die Heilige Gees lei 'n persoon uit 'n posisie van liefde. Jesus sou nooit sê, omdat ek die koning is, moet jy my volg nie. Nee, Jesus het gesê, as jy my liefhet, bewaar my gebooie. Nie geforseer nie, jou keuse. Groei in die koninkryk. Dit kan baie vergelyk word soos in ons eie huisgesinne. Die kinders word geleer en reggehelp uit 'n liefdesverhouding. Hulle word getuigtig in liefde. Verseker, die Vader, die Woord sê, die Here tuigtig die vir wie hy lief is. Daar kom 'n dag dat hierdie kind in ons huisgesin, dat hierdie kind volwasse word en op hulle eie voete moet kan staan. So is dit in die koninkryk. Daar's 'n baba stadium, 'n melk stadium, maar daar kom 'n tyd wanneer elkeen sy autoriteit moet opneem en staan en op sy beurt en moet hy die volgende geslag vat en die volgende geslag begin om te leer wat is die koninkryk lewe? Hoe lewe ons? Waar is jou autoriteit te vind? 'N Mentor word. So jy word 'n baba, jy groei op en dan begin jy om te mentor. Ek wil herhaal, the kingdom of God is where the king reigns and it is in the hearts of his people. Die koninkryk kom in ons woon deur wedergeboorte en die inwonende Heilige Gees. Johannes 3:3 bevestig het. Jesus antwoord en sê vir hom, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie wedergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Wedergeboorte is die kern. Kerklidmaatskap maak ons nie koninkryk mense nie. Wedergeboorte maak ons koninkryk mense. Where the rule of Christ is established in the hearts of his people, there is the kingdom. It is called the kingdom of heaven. It is the rulership of heaven. It is the authority of heaven on earth entrusted to the church. 7 parables in Matthew 13 shows that the kingdom of God is, even though it started small, will keep on growing. Ons bid ook elke dag, Here, laat die koninkryk kom, laat die wil geskied so in die hemel, so ook op die aarde. En ons gesien in Openbaring, nou rukkie terug, in die millennium tydperk kom Jesus af aarde toe, en hy kom vestig sy koninkryk vir 1000 jaar op die aarde. Maar Heilige Gees, soos jy weet, ek herinner jy net, Jan, jy ken hierdie goed.
Heilige Gees is die derde persoon in die drie eenheid van God. Heilige Gees is meer as net 'n goddelike krag of 'n invloed. Hy is 'n persoon. Die Heilige Gees het 'n persoonlikheid. Hy het intelligensie. Hy het 'n wil. Die Heilige Gees gee instruksie. Hy gee leiding. 'n Voorbeeld daarvan in Handelinge 16:6. En hulle het deur die land Frigië en Galasië gegaan, omdat die Heilige Gees hulle verhinder het om in Asië die woord te verkondig. Jy sien, die Heilige Gees is so nou betrokke. Handelinge 16:7. En toe hulle by Misië kom, het hulle probeer om na Betanië te gaan, maar die Gees het hulle dit nie toegelaat nie. Mag dit ons ervaring wees, my broer en sussie, dat by ons dag tot dag wandel in die daglikse lewe, dat ons so ingestel kan wees, dat ons kan hoor die Heilige Gees sê, moenie daar gaan nie, moenie dit doen nie, moenie dit so sê nie. It was God's Spirit who spoke directly to Christian leaders at the Antioch Church, commanding them to send Paul and Barnabas on their first missionary journey. Heilige Gees gee leiding. En Heilige Gees se verhouding met Vader en Jesus is hy gelyk aan hulle in krag en in heerlikheid. Heilige Gees kom van Vader en van Jesus af en hy is onderdanig aan hulle. Hy is nie minder waardig as hulle nie, maar hy is onderdanig aan hulle, sodat Vader en Jesus deur die Heilige Gees kan werk in en in ons woon. Soos Vader oral teenwoordig is, so is Heilige Gees oral teenwoordig. Soos Jesus vir ewig is, so is Heilige Gees ook vir ewig. Hebreërs 9:14. Hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige Gees aan God sondes met geoffer het, deur die ewige Gees, kyk die invloed wat die Heilige Gees op Jesus het, julle gewete reinig van dooie werk om die lewende God te dien. Die magtige werke van die Heilige Gees. Heilige Gees word ook genoem die Gees van God. Daar word ook na die Heilige Gees verwys as God self. Baie interessant. Petrus vra vir Ananias. Hy sê, waarom het die Satan julle harte vervul om vir die Heilige Gees te lieg en van die prys van die grond agter te hou? Jy ken die verhaal. Waarom is dit dat jy hierdie saak in jou hart voorgeneem het? Jy het nie vir mens gelieg nie, maar vir God. Jy sien, om vir die Heilige Gees te lieg is dieselfde as om vir God te lief. The prophets in the Old Testament were inspired by the Holy Spirit. The role of the Holy Spirit is central to the kingdom of God. Holy Spirit is directly involved in the birth of Jesus. Ek ken die verhaal. Matteus 1:18. Now the birth of Jesus Christ was this way, for his mother Mary was betrothed to Joseph. Before they came together, she was found to be with child by the Holy Spirit. Jy sal onthou by Jesus se doop, het die Heilige Gees in die vorm van 'n duif neergedaal op Jesus, voordat hy met sy bediening begin het. Die Heilige Gees wek vir Jesus op na 3 dae in die graf. Die geboorte van die kerk op Pinksterdag, het die Heilige Gees met tonge van vuur en die klank van geweldige rukwinde op die gelowiges neergedaal. As Heilige Gees so sentraal is in Jesus se lewe, van die begin tot die einde, tot die opwekking, hoeveel te meer in ons lewens het ons om nodig om in koninkryk beginsels te kan lewe. Ek wil begin om af te sluit. Die koninkryk is die heerskappy van die hemelse regering op die aarde deur ons, die liggaam van Jesus. Dit is 'n koninkryk wat op sekere beginsels werk. Daar sleutels tot hierdie koninkryk. Dit is 'n koninkryk wat ons deel van word deur wedergeboorte. Die autoriteit wat deur Adam verloor is, is herstel en teruggegee aan ons deur Jesus. Ons het die autoriteit om te heers in Jesus se naam. Heilige Gees is die verteenwoordiger van die drie eenheid van God.
wat sy wette in ons harte skryf. Ons leef nie meer onder die wet nie, maar die nuwe gebod, lief vir God en lief vir mense, werk uit ons harte uit en vloei uit ons lewens uit. Die koninkryk is 'n ewige koninkryk wat nie sal vergaan nie. Die beginsels van die koninkryk werk vir almal dieselfde. Die koninkryk versprei tans, versprei oor lande, oor nasies, oor volke en tale. In Psalm 145 verwys Dawid na die glansryke heerlikheid van sy koninkryk. Dawid kon dit sien. 'N koninkryk van alle eeue, sê hy, en sy heerskappy deur al die geslagte. Wat 'n voorreg het ek in u vanoggend om in die koninkryk te kan lewe. Amen en amen. Kom ons bid net saam. Here, ons is so opgewonde oor die koninkryk lewe. Here, ons ervaar dat ons vasgevang in 'n ekonomie en omstandighede wat donker is en daar's nie, die lig is baie flou. Hoop is baie min vir die mens, Here. Maar omdat ons deel is van 'n koninkryk, Here, sien ons kans vir môre. Omdat ons deel is van 'n koninkryk, is ons nie sonder hoop vanoggend nie. As ons vol hoop, want ons weet U is met ons, saam met ons, in beheer van elke omstandighede. Ek loof en ons prys U vanoggend as ons koning en as ons Skepper. Ek bid Here dat U die naprediker van hierdie woord sal wees, dat die Heilige Gees my boeties en sissies sal herinner. Maandagoggend, Dinsdagoggend, wanneer dinge nie so goed loop en nie so glad loop nie, dat hulle sal net onthou, man, I'm in charge, I'm in control, because I'm part of a kingdom. Autoriteit om hierdie situasie aan te spreek, is aan my toe vertrou. En ek dank U vir hierdie ongelooflike voorreg wat ons het, om in die koninkryk te kan wees. In Jesus se naam bid ek dit. Amen.